ook nou by Tikkies die eerste swart drama student. Dit is so, ja. Vertel my van jou ervarings daar. Man, dit was nogal, dit was 'n helse ervaring. Die 3 jaar, ek dink, dit was die eerste keer wat ek in Afrikaans moes, die eerste keer wat ek in Afrikaans actief moes wees. My ma is Afrikaans. En jy praat ons kombuis Afrikaans by die huis. En dan dink jy, jy kan Afrikaans praat op universiteitsvlak. En dit was vir my baie swaar, want die taal eerstens was vir my swaar, ook om die eerste swart mens daar te wees. So ek dink, met sulke goed het een mens, mens leer toch van mekaar. So I believe dat hulle 'n les gehad het om by my te leer en ek het 'n les gehad om by hulle te leer.